Goeienaand, mag al die sig, ek vertrou dat u fantastiese sabbat beleef het, en as een mens so terugkyk oor die dag, dan is jou hart gevul met vreugde, en jy krag vir die nuwe dag, en die nuwe week wat voorlê. En so vra ek dat ons vir oomblik ons hoofde sal buig, terwyl ons open met gebed. Heilige Vader, ons sê vir die baie dankie, vir die sabbatdag wat u vir ons geskenk het, dankie vir die voorregte wat ons geniet, dankie dat ons, terwyl ons uit die woordheid nou kan lees, die wete het dat u ons sal lei en sal versterk vir die nuwe week wat voorlê. Ons eer u, ons is lief vir u en ons dankie nou in Jesus naam. Amen. So ek groet u vanaand uit die land van Rwanda. Ek is halfpad deur 'n reeks wat aangebied word hier en die Here is baie goed en getrou. Ek is vir 14 dae hierso en die bywoning is goed. Daar is al heel wat mense wat besluite gemaak het om Here te dien en die kerk gaan eintlik baie goed vooruit hierso. Daar is 1.2 miljoen lidmate in Rwanda en dis werklik 'n voorreg om hier te wees. Terwyl ek hier was, dink ek so oor 'n paar dinge na en onder andere is hierdie die skoonste land wat ek in my lewe besoek het. Die president het op een stadium besluit om dag te maak elke week waarin mense die plek opruim en skoonmaak en netjies hou en sekere wette in plek gesit om dit so te hou terme van besoedeling en daar is net geweldig baie orde en struktuur en dit laat my toe nadink oor die wet van God in die woord die betekenis wat dit vir ons inhou. En ek lees vir jy vers uit Psalm 119. Soos jy weet bestaan Psalm 119 uit 176 verse en elkeen van die verse is verdeel in 22 groepe van 8 verse elk. En dieselfde gedagte word in elke gedeelte soos 'n refrein van 'n lied herhaal. En onder andere is daar heel wat wat hier gesê word oor die belangrikheid van die wet van God. En ek dink aan byvoorbeeld Psalm 119 vers 9. Hoe sal 'n jongeling sy pad suiwer hou deur dit te hou na u woord en die wet van God uit die aard van die saak. En baie jong mense vandag het 'n stryd in hulle lewe om die Here te volg. Hier is die oplossing hoe dit gedoen kan word. Ek dink aan ander verse wat praat van die belangrikheid van die wet van God en hoe kostbaar die wet is en hoe mooi die wet is. En ek kyk na die orde en struktuur wat wet en geregtigheid in hierdie land gebring het en ek besef net weer dat God se wet is vir ons geweldig belangrik. Ek lees onlangs van 'n man wat beroof is en die roof het plaasgevind so terwyl hy kon sien wie die rower was. En hy haas om na die polisiestasie om vir hulle te gaan sê dat daar was roof en hulle sê toe vir hom, dis geen probleem, ons kan, as jy die persoon gesien het, kan ons gou deur die databasis van al ons bekende kriminele gaan en dan miskien kan jy hom herken, anders ons moet ons persoon kry om het te teken. En so kry hulle die boek met al die foto's en hulle begin deurblaai en hy soek. Maar toe hulle so eentjie geblaai het, is daar 'n foto. En die polisieman kyk na die foto, en hy kyk na die man, en hy kyk na die foto, hy sê, maar dis jy, jy is 'n krimineel wat ons al lank al gesoek het, en net daar arresteer hulle om. Die persoon het gaan kla oor die wetteloosheid wat hy moes ervaar, en hy was self iemand wat op die polisie se radar was. Ons leef in so 'n wêreld van wetteloosheid, en hoe moet ons as Christene die wet van God uitdra? Want die uitdaging is, daar is verskillende benaderings tot die wet, wat die wet tot niet maak. Sommige mense sê, hulle word antinomianiste genoem, mense teen die wet, dat die wet is nie van toepassing. Ons hoef nie te bekommer oor die wet nie, dis aan die kruis vasgenaal en ons leef nou onder genade. Wel, dis interessant dat die woord genade impliseer dat daar moet iewers 'n wet gewees het, want as daar nie meer 'n wet is nie, het jy ook nie genade nodig. Maar dit terzijde, dis maar net mense dink nie rechtig wat hulle sê
wat hulle bedoel eerder wanneer hulle sê ons is onder genade. So party mense sê die wet is nie belangrik. Ander weer en aan die teenoorgestelde kant sal sê die wet van God kan jou nie red nie en dis is dit nie toepaslik nie. En daar is 'n mate van waarheid daarin, want ons word slegs gered deur genade in Jesus Christus. Maar die gevolg van 'n verlossende en reddende verhouding met hom is dat 'n mens wil doen wat reg is. Jy is lief vir hom. En so die wet het 'n rol om te speel, ons kan nie sê omdat dit onmoontlik is om die wet onderhou, doen nou weg met die wet. En dan is daar mense wat natuurlik die wet onderhou om gered te word en glo dat deur wetsonderhouding kan ons onsself aanbeveel by God. So, dis nou hierdie ander uiterste en uit die aard van die saak is dit ook nie waar nie, want niemand kan dit doen nie. Dit is 'n genadegawe wat God vir ons gee om sy wet onderhou. En tussen al hierdie chaos en onsekerheid oor die wet van God moet ons suiwer antwoord kan hê vir onsself en ons eie persoonlike lewe, maar ook vir ander mense wat miskien soekend is. En ek dink aan die week wat voor lê en ek wonder by myself, as ons skielik vergeet van die 10 gebooie vir oomblik, al die landswette moet kanselleer. Ons sê van môre af geen wette, mens kan maak net wat jy wil. Jy kan ry waar jy wil, so vinnig soos jy wil. Jy kan roof, steel, moor, alles doen. Gaan die wêreld 'n beter plek wees of nie? Ons weet die antwoord van daardie vraag. Maar tog is dit wat mense voor vra. En is interessant dat lande en plekke waar daar wette is en orde en geregtigheid, is die mense gelukkiger. En ek dink weer aan die profesie in die Bybel van die 3.5 dae wat die twee getuies vernietig is. Ons het onlangs bestudeer. Die gedurende hierdie tyd in die Franse van die Franse revolusie in Frankryk en elders, wat het daar hoofsaaklik plaasgevind, het die mense die wet van God tot niet gemaak en die woord van God. Want hulle het gesê, kyk wat se ellende dit oor ons gebring het deur die donker meleeuwe. En gevolglik het hulle toe nou spreekwoordelik die baba met die badwater uitgegooi en gesê, ons stel nie meer belang in die woord of die wet en hulle die rede begin aanbid. Bybels op hope verbrand, soos die profesie sê, en daai tydperk van 3.5 jaar het meer bloed gevloei as in enige ander tyd. En na 3.5 jaar is hierdie edik of verklaring wat hulle gemaak het, herroep sonder enige teenstem eenparig. En die mense het eintlik gesê, ons wil teruggaan na die wet van God. Baie mense probeer om die wet van God te verbeter. Daar is nou wel 10 gebooie, maar kom ons dink of ons het kan uitbrei daar. En ons kan nie. Wat is daar wat een mens kan bijvoeg? Want onthou, dit is een opsomming van die karakter van God. En jy kan nie iets bijvoeg by Godse karakter nie. En so is daar baie uitdagings met die wet wat, terwyl ons die woord van God en sy wil in ons lewens verkondig, die wet in die regte plek en in die regte lig moet plaas. So wat is daar die plek van die wet in ons lewens? Wel, dit help ons om struktuur te hê, dit help om orde te bring, maar dit is ook die gevolg van 'n verlossende verhouding met Jesus Christus. Dis daarom ons foute uit te wys. Maar die oplossing vir die uitdagings lê by God self. En dikwels maak ons die fout om nou die oplossing te soek by die wet, en nie by die outeur van die wet. En so is ek lief vir die wet van God, en dit wat het voorstel, want dit gee ons 'n aanduiding van sy karakter. Onthou, elkeen van die wette is 'n opsomming van Godse karakter, dis in harmonie met Godse karakter, en dis, wanneer een mens die wette onderhou, is jy eintlik besig om te sê, ek is 'n Christen, ek wil Christus volg, ek wil kind van God wees, want ek wil sy karakter naboot soos wat gevind word in die 10 gebooie en in die wet. En terwyl ons baie keer moedeloos raak, omdat absolute gehoorsaamheid aan die wet uitdaging is, wil ek nie, dit moet ons so negatief maak, dat ons, soos baie mense, dan nou eerder ontslaan raak van die wet. Maar eerder vir onsself sê, Here, jy het vir ons hierdie kosbare opsomming van die karakter gegee. En kan ons, asblief, deur die genade gehoorsaam wees. En ek kyk vooruit na die week, en ek glo, jy doen ook met hoop en optimisme in my hart, want ek weet dat die Here jy sal lei, om binne sy wil te leef, om sy wet toe te pas in die lewens. En hy sê dat hy het nie gekom om die wet te ontbind nie, maar om die wet te vervul.
En dan verwys hy na sommige van die wette wat hy eintlik vergroot en die betekenis daarvan verbeter en nie wegdoen mee nie. En so mag die Here die krag en genade gee in hierdie nuwe week om sy wet te onderhou. En dat u 'n verhouding met hom sal hê en as gevolg van daai verhouding net sal wil doen wat hy begeer. En so vra ek dat ons hoofde sal buig terwyl ons hierdie kort oordenking afsluit. Heilige Vader, dankie vir die wet wat vir ons kosbaar is. Jy het vir ons gegee en jy het geweet dat ons dit nodig het om meer soos Jesus te wees. Geef ons vir die keer wat ons self misschien ook negatief was daaroor en help ons om in die pad vorentoe so te lewe dat u karakter gereflekteer sal word in al ons doen en late. Ons wy ons self aan u toe en ons vra dat u ons sal red deur die bloed van Jesus Christus. Ons 'n nuwe hart sal gee vir hierdie nuwe week. Ook die krag sal gee om oorwinnende, wedergebore kinders van Jesus te wees. Bly ons asseblief daartoe. Ons kan dit nie op ons eie doen nie en dankie vir die genade wat vir ons moontlik maak. In Jesus naam. Amen.